Dis altijd lekker om by die drama terug Pieter Fourie te kuier, want die man se kop is vol stories wat hy so goed kan vertel. Ek het hom gevra om weer die ware story van Faan se trein te vertel. Ja, jy weet, ek was in die bevoorregte posisie om die werklike Faan te ontmoet op 7-jarige ouderdom en ek het hom toe vir 15 jaar geken, goed leer ken. Dikwels gaan besoek as ek van universiteit af op vakanties was en so aan, en ek het hom selfs so 6 weke voor sy dood vir ou Lars gesien. En dit was wonderlik om deur die jare, het ek, en soos ek ook meer volwasse geword het, en daai wonderlike blou oë van hom te kyk en dinge daar te sien roer wat by my geregistreer het en wat ek geweet het, hieruit gaan iets gebore word. Pieter, jy het dit reg gekry om mense weer na die teater toe te laat stroom. En jy het ook gesê dat teater is die onvervreembare eiendom van die massa. En jy verstaan die hart en die verstand van die toneelganger. Ja, weer eens, en jy weet, ek was nie gelukkige posisie om vol rond 'n theaterwerker te wees van die begin af. My eie ou stukkies geskryf, self geregisseer, gaan toer daarmee. En die grootste leermeester wat daar sekerlik is, is om as 'n sensitiewe mens in 'n gehoor te sit en die theater te beleef. Daar leer jy skryf en daar leer jy waarop 'n gehoor reageer. En Pieter, jy verstaan ook karakters, want jy het 'n baie fyn aanvoeling vir nuances, vir ironie, vir pathos en dit alles wat nodig is om 'n karakter te skep. Ja, want dit is dat ons kan miskien weer terugkom daar so na wat ek gepraat het van die grein en die vesel. Dit is daai dinge wat die publiek aangryp en wat hulle ontroer en wat ongelukkig besig is om te verdwyn. Jy weet, die theater het na die koms van televisie en die verdwyning, eintlik begrafnis van die staatssubsidies, het die theater beland en stadig begin wegkwyn in 'n vreemde wêreld, 'n wêreld van gekanoniseerde literatie. En as jy hierdie pool het van glanspersoonlikhede, kan jy mag gaan skep en jy het geblikte sukses in daardie theater beland. Pieter het 'n eredoktorsgraad en baie ander toekenninge. Ook 'n Hertzogprys vir drama. Maar hy bly pretensieloos, sout van die aarde. En hoef hy geen tree terug te staan vir 'n Brecht, 'n Opperman of 'n Hemingway nie. Op my 6de verjaardag het pa vir my 'n klein wit troetelvarkie gegee. Sy was pragtig. Pa het gesê, "Ons noem haar Miss Piggy." Ek wou weet wat beteken dit, toe sê pa. Sy is die mooiste varkie op die aarde. 'n Skoonheidskoningin